Die oom en tannie hier in ons kerktuin, in ons kantore se tuin is my te skatlik vir woorde. Maar die oom en tannie het nie baie erns met die lewe nie, dit gaan eintlik maar net daaroor dat hulle vandag wil bestaan. Oom met sy bondeltjie hier onder by sy voete, die twee hondjies die stap saam, is dit nie te skatlik nie? En dan in die tuin het dan lyk vir my hier so 'n botteltjie rooi wyn wat sy hier tussen die armpies vasklem, net om te sê as die lewe daarom nou net te ondraaglik raak, dan kan mens daar 'n ou slukkie van die wyn vat. En hierbo is die opskrif, wees rustig, nee, baie welkom. En dit is iets daarvan wat 'n mens beleef in die erediens. Ai, die erediens is so 'n kosbare geleentheid van thuiskom, van rustig word, van bewus word van die teenwoordigheid van 'n wonderlike, getroue, barmhartige God. Daar's baie mense wat voel dat die erediens nie belangrik is nie, dat hulle nie daarby hoef uit te kom nie. Maar as jy net eers weer 'n slag daar was, as het ware jou skoene uitgeskop het in die teenwoordigheid van die koning van alle konings, die een wat vir ons in Psalm 23 so prachtig uitnooi en sê, kom nou my toe, soos daardie skaapwagter wil ek vir jou by velde bring waar daar heerlike lowergroen gras is en waar jy net die oorvloed kan geniet. In die woorde van Matteus, kom na my toe almal wat vermoeid en belas is en ek sê julle rus gee, kom net na die erediens en kom sit saam met medegelowiges en kom bondel as het ware julle gemeenskaplike, gesamentlike lof en aanbidding en dankbaarheid vir my onuitspreeklike goedheid en kom geniet doodgewoon net my teenwoordigheid. Ag, ek wil vir jou so uitnooi. Die erediens, ook hier by Rand en Dal, ook by jou eie gemeente, die gaan steeds voort. Komende Sondag, wil jy nie bietjie kom skoene uitskop en rustig word in die teenwoordigheid van die koning nie.